Vandag lees ons 'n storie met die titel Die lelike eentjie en graad 3 luister baie mooi na hierdie storie. Want ons gaan 'n paar vragies aan die einde vra en dan gaan ons kyk hoe mooi het julle geluister en wat julle kan onthou. Kom ons voorspel gou 'n bietjie. Kom ons kyk na die eentjie se gesigsuitdrukking. Dink jy hierdie eentjie is gelukkig of ongelukkig en hoekom sê jy so? Is daar 'n glimlag op sy gesig? Nee. Daar is 'n traan. En wanneer het ons 'n traan? Wanneer ons huil en as ons huil is ons ongelukkig. Nou wat dink jy het gebeur dat die eentjie so voel? Hoekom dink jy voel hy ongelukkig? Het hy dalk verdwaal? Voel hy alleen? Het dalk nie maatjies wat met hom wil speel nie? Kom ons lees. Een warm somer sit 'n ma eend op haar eiers. Sy wag dat hulle moet uitbroei. Een van die eiers is groter as die ander, maar sy weet nie hoekom nie. En daar is die maai, hoeveel eiers is daar? Daar is 4 eiers, maar een is baie groter as die ander. Kan julle sien? Daar die eier en hy het 'n ander kleur ook, maar die mamma eend weet glad nie hoekom dit so is nie, maar sy skop ook nie die eier uit die nes uit nie, nê? Sy wil graag hê daardie eier moet ook 'n kans kry om uit te broei. Uiteindelik is die gewag verby. Die eiers begin kraak. 6 pragtige eentjies met geel vere broei uit. Die vreemde eier broei laaste uit. Uit die dop kom 'n groot grys eentjie. En hier het ons 4 eentjies, mamma en pappa eend en ons het die groot grys eend. Ons het 3 baba eentjies, nê? Hoeveel eiers was daar? Daar was 3 eiers wat ons kan sien. Dalk lê daar nog eiers aan die agterkant, nê, wat ons nie kan sien nie. Die ma eend is trots op al haar kleintjies, maar die ander voëls op die plaas lag en sê nare dinge. Kyk daar, die aaklige grys voël terg hulle. Hy's die lelikste ding op die hele plaas. En hoe dink julle moet hierdie arme grys eentjie se hart nou voel? Ongelukkig, nê? Die lelike eentjie se hart is baie seer en op 'n dag besluit hy om eerder die plaas te verlaat. Met ander woorde, hy gaan nou weggaan. Weg van al die ander diere af wat hom elke dag so spot. Hy stap oor die weivelde en landerye totdat hy by 'n huisie kom. Die ou vrou wat daar bly, gee vir hom kos. Uiteindelik voel hy gelukkig. Hier is die ou vrou. En net omdat sy vir hom kos gee en na hom kyk, voel hy daar is iemand wat omgee vir hom. En nou voel hy gelukkig. Die ou vrou het ook 'n vark en 'n haan, maar hulle is nie so vriendelik nie. Hulle voel seker, dis ons werf hierdie. Hierdie lelike eentjie kan nie nou saam met ons hier bly nie. Toe die winter kom, bly hy alleen langs 'n ijskoue dam. Hy verkleim amper. Nou wanneer 'n mens so koud kry en jy het niks anders om jou mee warm te hou nie, dan kan 'n mens verkleim. Dit beteken jy kan doodgaan van koue. En amper verkleim hy hier langs hierdie ijskoue dam. Wat gebruik 'n eentjie om hom warm te hou? Slaap hy onder 'n kombers? Nee, sy vere moet hom warm hou. Uiteindelik gaan die winter verby. Een lenteoggend sien die lelike eentjie 'n klomp mooi voëls op die dam swem. Ek moet na hulle toe gaan, sê die eentjie. Selfs al jaag hulle my weg, ek gaan maar die kans vat. Ek wil so graag vriende hê. So ek gaan nou na hierdie klomp pragtige voëls wat op hierdie dam swem. Ek gaan nou na hulle toe gaan. Die wit voëls is swane en wie van julle het al 'n swaan gesien? O, dit is een van die mooiste voëls. Hulle is baie gaaf met die eentjie. Hoekom dink julle is hulle so gaaf met die eentjie? Hy kyk na sy weerkaatsing in die water en toe besef hy dat hy glad nie 'n lelike eentjie is nie. Hy is al die tyd 'n pragtige swaan. So daardie lelike groot grys eentjie het toe verander in 'n pragtige swaan. En dis hoekom die ander swane so vriendelik is met hom, want hy is soos een van hulle. Kom ons dink 'n bietjie terug. Het hierdie storie 'n gelukkige of 'n ongelukkige einde? Ek sou sê 'n gelukkige einde, want hierdie swaan het agtergekom, hy's eintlik glad nie so lelik nie en hy het vriende gekry. Dis hoekom ek sê ek dink hierdie swaan
is een geluk, of hierdie story het een gelukkige einde, want die swaan was gelukkig. Het jy al partykeer soos die lelike eentjie gevoel? Vertel een bykie vir jou juffrou of vir jou maats van een keer, toe jy soos hierdie lelike eentjie gevoel het. Allemaal van ons voel seker maar partykeer soos lelike eentjie. So vertel vir jou maats gou of vir juffrou hoe jy gevoel het.